Is julle gereed vir die woord? Ok, ek gaan maar die diens afsluit. Want lyk nie of die mense gereed is vir die woord nie. Mense vra my ook altyd, as jy gereed, dan sê ek, jong, dis die ene ding in my verhouding met die Heilige Gees, weet ek, hy het altyd een manier om my te verras. Want ons kan hoe dink ons is voorbereid en hoe dink ons is gereed en dan kom verras ons altyd met die woord, want die woord is so diep. En hier, skies, ons het net vergeet op die aankondigings te sit, of wat was, hier was een communicatiegaping, maar ons het wel donderdag aand ook, ons het woensdag aand diens, ek is bezig met bykie een lering, rondom die gaves van Heilige Gees, en hierdie woensdag aand gaan ek baie specifiek stilstaan, baie, ek gaan bykie 1 Korintiërs hoofstuk 14 dissekteer oor taal en profesie, en hoe pas het in, en hoe is het deel van ons geloofslewe, so as jy nie laas woensdag aand die was nie, kan jy nog opvang, want ek doe so'n bykie reeks oor dit, maar wat, wat ek ook wel wil sê, ons gaan donderdag aand ook een diens hê. So hierdie week het ons baie kerk, want is hemelvaart. Ok, so donderdag aand, bid vir my, want ek moet elke keer voorbereid wees. Ek hoop julle bid vir my, die woord sê julle met julle voorgangers, met julle bid, en Paulus sê ook, bid vir my dat ek altyd een woord in tyd sal hê. So ek hoop julle is bezig om te bid vir my. Weet so bid, dat ek een woord vir oggend het. Nee, is reg, asjeblief, ons het julle gebede nodig. Anders moet julle begin op preek, ek soek anders wat kan begin saam preek. Is dit reg? Joost, achter die dromme uitkom, moet jy kom preek, verstaan jy, dit is reg. Ouens en vrouens, maar jy moet eers jou manse toestemming vra. Ok, so ons, kom ons gaan nie soen toe nie. So ons het hemelvaart diens, is nou donderdag die 13e, en dit sal ook 6:30 dan wees, donderdag die 13e mei. Goed, nou, ek wil volgend praat, en ek het net dit getitel, en julle sal sien op ons Facebook, sit ons ook so die titel, en soms sal die Heilige Gees net die titel in my hart plant, en dan weet ek, Here, waar te gaan ons met hierdie ding, en ek het net gepraat, dit getitel, en die Heilige Gees net die ding van onverstaanbaar in my hart kom plant, en ek wil begin met Romeine 5 vers 1, en dit sal voor op die bord wees, as julle wil volg, Romeine 5 vers 1, ons moet altyd onthou dat Jesus het vir 'n rede aarde toe gekom, en daar is verskeie redes hoekom hy aarde toe gekom het, maar wie kan vir jy sê wat sy hoofrede? Wat is Jesus' hoofrede? Jy kan van jy sê in jou leven, wat is Jesus' hoofrede in jou leven wat, wat die aarde toe gekom het? Jy is die hoofrede. Jy is die hoofrede. In jou leven is jy die hoofrede hoekom die aarde toe gekom het. Want hy het gekom om nie die wêreld te veroordeel, maar die wêreld deur hom gered kan word. En ons allemaal het redding nodig. Hallo? Jy sê die mensdom kon homself nog nooit red nie, na die sondeval waar die dood ingekom het, en die ontslawe geraak het van sonde, en ons heerskappy oorgegeet, en na die heerser van hierdie wêreld, wat Satan die heerser van die wêreld geword het, was ons in slavernij, kon ons onsself nie red nie, en die verhouding tussen God en mens is skibreek gelei, en daar was 'n plek waar die mens op pad is na nêrens heen, en is eintlik ewige verdoemenis, want hulle kon hulle self nie red nie, sonde die oorhand gehad. Die vleesmens het die oorhand gehad, hulle het gefunksioneer net in die vleesdimensie, maar Jesus het aarde gekom, sodat ek en jy gered kan word van 'n sondige slavernij. En nie net gered kan word nie, maar 'n nuwe identiteit kan aanneem, en ons weet ook die woord sê, dat allemaal wat Jesus aangeneem het aan hulle, dat die mag gegee om kinders van God genoem te word. Ek dink soms wonder ons die term in die Bybel, wat behels dit regtig, want as ek sê aangeneem het, dan sal mense wonder, maar wat is die plan om aangeneem te word? Wat is die initiatie om aangeneem te word? Wat moet gedoen word om regtig Jesus aan te neem en 'n kind van God genoem te word? En want ons as mens word groot met die konsep van verdienste. Alles wat jy kry, verdien jy. As jy pak sla kry, het jy dit verdien. Nee? Quasi kinders nou, jy sien nie baie kinders nie, maar as jy pak sla kry, het jy dit verdien, miskien. Ok? Miskien nie. Partykeer is dit, boetie dit eindelijk verdien, maar dan kry jy dit. Ok, want partykeer kry almal sommer net pak sla, net omdat een van hulle stout was. Ek onthou, toe ons jare op skool was, jy het in jou houtwerkklas, het hulle sommer as jy ingestap het, en meneer sê, kom ons loop sommer, julle almal so deur, net vir ingeval, wat julle nou gaan in elk geval droog maak, en loop jy sommer so deur met die plank, en nou julle daai goeie ou daar, ja, dan het jy jou gedra sommer in die klas, want jy het sommer geweet. En jy het dit verdien, ek sal nooit vergeet, ek het een vraagstel geskryf, ek het ja, een vak soos technica elektries gehad, hoekom ek het ooit gehad het, wel, dis die enigste technische vak gewees, en ek het die toets geskryf, en die meneer het die beginsel gehad van, hy het een sekere maatstaf gehad, en elke punt wat jy onder daai het, is dit elke
Ek dink het was elke 5 punte onder dit is soveel houwe wat jy kry. Ja, dit is het op school gewerk het. En ek kry my vraagstel terug en wrachtig. Ek dink ek het 2 houwe moes verdien, want ek was so 10 punte onder. En nou draai van ons allemaal eerst deur en sê, okay, ja, jy het net soveel, jy kry elke in jou houwe wat jy nou verdien het, of nie verdien het nie, want jy het nie die punte gekry nie, so jy verdien het nou. En toe werk ons nou die vraagstel deur na die klas. Na? En ek gaan so deur my vraagstel, maar ek sal verdeerstel, want ek gedink ek gaan tenminste die pak slaam is. En toe ek so deur gaan en meneer omblaai na die laaste bladsy, toe sien ek meneer het nooit my laaste bladsy gemerk nie. En ek kry een smile op my gezicht. Wel, dat het jy een smile gehad nie, want jy boude brand. Het is moeilik om te smile as jy boude brand. Benoude boude kan jy smile nie. Ok, mag ek boude gebruik op die verhoog nie, maar ons het daai jare. En toe ek so omlaan, ek begin, ek sê, oe, maar hier gaan ek ver voorbij wat ek moes gehad het, die laaste blad sê. Toe stap ek daarom toe, toe sê ek, meneer, maar kan ek nou my 2 houwe teruggee? Want ek het nie verdien nie. Ok, want hy het gemis om my laaste bladsy te merk. Onderwijsers blaai asseblief na die laaste bladsy toe. Uit my ondervinding en trauma op die stadium. En hy sê, nee, dit werk nie so nie. So, dit moes hier regverdig gewees. Maar ek het nie verdien nie. Maar ons word groot van verdienste. So, alles wat ons het, alles wat ons kry, word, jy verdien dit. Jou salaris, wat jy elke maand kry, verdien jy dit? Nee, jy verdien meer. Sê gauw amen. Dit is ons goeie tyd om amen te sê. As jy tevrede is, jy tevrede, dit is goed. Ok, maar ons word groot met verdienste, alles is verdienste, as jy soet was, kry jy sweet, as jy stout was, kry jy die straf. Maar die koninkryk van God werk nie so nie. Genade werk nie so nie. En ons, somtijds is het moeilik vir ons om die concept te verstaan, en daar is dinge in die koninkryk van God wat nie altyd verstaanbaar is nie, want dit is nie deel van ons verwysingsraamwerk, dit is nie deel van hoe ons groot gemaakt is nie, dit is nie deel van die wereldse concept nie, want Godse koninkryk concepte is anders as die wereldse concepte, en ek wil volgend juist oor dit praat, is dat ons baie keer God in ons boksie wil plaas, en dan is dit reg wanneer dit in ons boksie pas. Kom ons hoor het sê, Romeine 5 vers 1 sê, omdat ons dan uit die geloof geregverdig is. Verstaan jy dit volgend? Jy is uit die geloof geregverdig. Ok, so wat het ek alles gedoen? Wat het ek het groot geword in een Christenhuis, en ons het tenminste een keer in een week probeer in die kerk kom, en ek bid daarom, en ek lees Bybel daarom, so ek is gerechtig, ek is geregverdig, want ek doen daarom die goed. En die gemiddelde Christen voel dat hulle is geregverdig deur daardie dade. En ek ben die eerste, wel eindelijk al die briewe wat Paulus skryf het, maar die eerste 5 hoofstukke van Romeine is het baie duidelik, dat ons kon nie een oomblik ons redding en ons geregtigheid verdien nie. Want uit die geloof, hoor wat sê hy, uit die geloof, hy sê, omdat ons uit die geloof geregverdig is, jou geloof in wat? Wat is die geloof? Jou wete dat Christus namens jou klaar na die kruis gaan sterf het, dat Christus klaar die prijs vir jou sondes betaal het, wat jy gedoen het en nog gaan doen, daardie prijs wat Jesus betaal het, was eens en vir altyd vir die sondes van die wereld, dit sluit jou sondes in wat jy gedoen het en nog gaan doen. Hallo? Dit is moeilik, omdat eindelijk die konsep te verstaan. Want nou sondig ons weer. Wie van julle het gesondig hierdie week? Wie van julle gaan hierdie week sondig? Moet dit net nie beplan nie, ok? Maar ons is geregverdig deur die geloof, is ons geregverdig en het ons vrede by God deur onze Here Jesus Christus. En ek wil een stelling maak, dat as jy nie hierdie geloof verstaan nie, is het moeilik om vrede by God te kry. Want vrede is wat ons nodig het. Elkeen van ons is op soek na vrede. Die meeste oorlog wat gevoer is in die wereld, is gevoer vir vrede. Mense soek vrede. Mense soek, en wat is vrede regtig? As jy dink aan vrede, as ek vir jou sê, wil jy vrede hê, dan sê jy, ja, ek wil vrede hê. Wie wil nie vrede hê nie? So, allemaal wil vrede hê. Beskryf my vrede.
Beskryf hoe lyk vrede? Hoe sal vrede vir jou lyk in jou lewe? Wanneer het in die week, het ons in ons personeel devotion, een van die personeels ons gevra, personeellede ons gevra, wat is jou gunsteling, ek kan nou die vraag, wat is jou gunsteling plek om te wees? Waar sal jy graag wil wees, as jy enige plek wil wees? Wat maak jou gelukkig, is die vraag. Ons allemaal het verskillende antwoorde gehad. Die ene het gesê, weet, in die bosveld, en die ander het sê, hier so, en elkeen van ons ander plek, wat ons gelukkig maak, en soos ons volgende sit, as ons van vrede praat, kan jou vrede dalk anders te lyk as myne. Maar wat is vrede regtig? En ek wil vrede eindelijk beskryf as een verligting. Die las wat van jou skouers afgly. Is dit nie wat vrede regtig is, is om verlig te word van een las? As jy soos een os wat hierdie juk op hom het, en as hy daai heel dag hy juk gesleep het, hy osse waar gesleep het, en die einde van daai dag, as hy las afgehaal word, dink jy wat beleef daai os? Vrede. Verligting. En ek dis wat ons allemaal na op soek is. Maar wat, hoe lyk vrede? En Dwight D. Eisenhower het gesê, vrede en gerechtigheid is twee kante van diezelfde muntstuk. Vrede en gerechtigheid is twee kante van diezelfde muntstuk. En die realiteit is dat jou vrede kom by die wete van jou gerechtigheid. Dat jy weet, nou ons is geregverdig. Ons het nie geregverdig geword nie, ons is nie geregverdig deur daarin nie, ons is geregverdig deur ons geloof in Jesus Christus, en deur na hom te kyk en te weet dat hy vir die prys betaal het en alles genoem het in die kruis, dis daardie geregtigheid wat jy weet, dat die woord geregtigheid, as jy dit in direkte Engels nou gaan vertaal vanuit die Grieks, het sê, to be in right standing with God. Met ander woorde, jy is in 'n goeie verhouding met God. So jou geregtigheid, wat hy sê, het ons vrede by God gebring in Christus Jesus. So wat is jou vrede by God? Een goeie Christen lewe? Of is een goeie Christen lewe die resultaat van vrede met God? Jy sê, soms wil ons as mens te hard probeer, self probeer om te sê, maar ek gaan nou een lewe wat God tevrede stel, sodat ek vrede met God kan hê. En is andersom. Ek moet eerst besef dat dit wat Jesus se bloed vir my gedoen het, is in sy bloed, en in hom is ek geregverdig, en omdat ek geregverdig is, en ek deur Christus in 'n goeie verhouding met God geplaas het, to be in the right standing with God, nou, omdat ek in Christus die geregtigheid het, het ek vrede met God, want God het hom versoen met ons, deur die bloed van sy seun, want daar die woord versoening, is een woord wat, een verhouding wat herstel word, en ons verhouding is herstel deur die bloed van Jesus Christus, nou om die verhouding herstel is, gewoonlik herstelde verhouding is een verhouding wat vrede beleef. Een verhouding van onmin is nie een goeie verhouding, daar is nie goeie communicatie nie, maar verhouding wat herstel is een verhouding waar daar vrede ervaar is, verlichting ervaar is. Ralph Waldo Emerson het die volgende stelling gemaak, hy sê, vrede woon nie in uiterlijke dinge nie, maar in die siel. Ek wonder soms waar soek ons vrede? En waar is ons vrede, waar is ons vrede afhanklik van? En dan sê hy, niemand kan vir jou vrede waarborg, behalwe jy self nie. Niemand kan vir jou vrede waarborg nie, behalwe jy self nie. Want vrede is in die siel. Vrede hang nie af van in watse land jy bly nie, hang nie af van jou omstandighede nie. Vrede hang af van wat in jou binneste aan die gang is. Vrede hang af van jou verhouding met God. Vrede hang af van jou stand met God. Dis waarvan vrede afhankelijk is. En hoe lyk jou vrede volgens as jy sit? Hoe lyk jou verhouding met jou hemelse vader as jy volgens die sit? Het jy nou een plek ingestap van Jesus se gerechtigheid wat jy besef, maar hier is waar ek my vrede vind. Ek is reeds geplaas in daardie posisie in 'n verhouding met 'n lewende God sonder oordeel, want hy het nie sy seun in die wêreld stuur om die wêreld te veroordeel nie, maar dat ons allemaal deur hom gered sal word. En God het ons in die posisie geplaas, want hy wil ons in die posisie hee. Hoekom dink hy het sy seun gestuur? Ek en jy kon ons nog nooit self, en ons sou ook nooit kon dit regkry om ons self in die posisie van geregtigheid te plaas nie. Maar weens die daad in die kruis is ons daar gestel, want die Vader kyk na ons deur sy seun se daad in die kruis, en hy sien die merk in sy hand en sy voete, en daardie merk het my en jou kom regverdig voor God, en daarom het ons vrede in God, en daarom kan ons in 'n verhouding met God staan, want 'n goeie verhouding is 'n verhouding waar daar vrede is.
is. Waar daar die verhouding wat vrede het, het is een verhouding van vrymoedigheid, sal julle saam my stem. As daar nie vrede is, het jy die vrymoedigheid nie. Ek sien lus vir hierdie persoon nie. Hallo, wie van julle was al daar? Ek is het nie lus vir hierdie mense nie. Ek het nie lus vir die persoon nie, want as die vrede, maar as daar vrede is, man, waar vrede is, mense wil gaan daar waar vrede is. Hoekom dink jy het mense Jesus so gevolg? Oor als waar hy gegaan het, was daar mense wat hom gevolg het. Oor een rede. Hulle het vrede beleef. Want een kind is vir ons gebore, skryf die profeet. En hy is die vrede vors. Engels sê, he is the prince of peace. Filippense 4 vers 4 is, my net die kruks van vanoggend, en het is my so gedeelte in die Filippense 4 vers 4 tot 7, wat ek wil eens so 'n bietjie met stilstaan volgende, hy sê, verbly julle altyd in die Here, ek herhaal, verbly julle. Wanneer laas was jy bly oor iets? Net, ons kry soms goed in die lewe, of jy kry een geskenk, of jy dalk 'n verjaarsdag wat jy vier, en ek dink die kinders van die Here vier te min fees. Het is interessant, ek het enig met iemand gesels, en hy sê, hy het een klomp onderhoude gevoer met ons, wat jaren in die bediening is, en hy dan vraag net raad, en sê, maar, wat sê jy anders gedoen het? En baie van hulle, hy sê, die meeste van hulle sy antwoord was, ek sal minder gevas het. Nie dat hulle nie sou vas nie. Maar te veel in hulle lewe, het hulle God sy arm probeer draai om te vas. En te min feest gevier oor wie hulle God is. Want die woord sê, verlustig jou in hom, en hy sal jou gee die begeertes van jou hart. En is daar een tyd vir vas? Verseker is daar een tyd vir vas. Wat doen vasting? Vasting doen niks aan God nie, want God is dieselfde gister vandag tot aan alle ewigheid. Wanneer ek vas, is die fokus om my te verander. Maar die ding is, ons moet op 'n plek wees, waar ons nie net bly vas nie, nie net op sak en as bly nie, maar iewers moet ons opstaan en begin feesvier, want ons het 'n verlustiging, daar is 'n rede om ons te verlustig in wie ons God is, want hy is hierdie God wat ons kom regverdig het, hy is die God wat die volle prys betaal het vir my en jou geregtigheid, en ek en jy staan in vrede met hom. Niks sal ons ooit Romeine 8 kan skei van sy liefde nie, hallo? Want hy is die God wat ons eerste lief gehad het, ons het nou gesing, hy sê, verbly julle altyd in die Here, ek herhaal, verbly julle, daak het jy nie rede in jou leven om nou bly te wees, daak het jy, weet, ons is in een lockdown situasie, ons is nog steeds in lockdown, en kort hoor ons, ja, die getalle gaan op, en ons hoor hierdie, en allemaal het hierdie angstigheid en hierdie vrees, en ons sukkel om regtig oor iets bly te raak, is dit nie waar nie. Maar as een ding wat ons altyd oor kan bly wees, ons kan bly wees dat ons gered is, ons kan bly wees dat ons geregverdig is, ons kan bly wees dat ons die hoop op die ewige lewe het, wees jy nog bly oor dit? Maak dit nog saak in jou lewe? Is oorskadu dit al die ander goed wat so bekommerd is, waaroor ons bekommerd is, want dis 'n teken van vrede, iemand wat vrede in hulle hart het, kan weer bly wees. En die oorsprong van vrede, is wat in die binneste gebeur met my verhouding met God. En dan sê hy, verbly julle, ons het altyd die liedjie gesing, het wel so liedjie gewees, ne? Verbly jou in die Here. En dan vers 5, hy sê, laat julle vriendelikheid aan alle mense bekend word. Hoekom? Want die Here is naby. Die mense wat jou vra, hoekom smaai jy nou alweer? Jy sien, daar's 'n plek wat ons kan instap in die Here se rus in hierdie wêreld van storms. Wat dinge woed gaan rondom ons. Ek het al met mense gepraat in omstandighede, dan dink ek, ek weet nie hoe maak julle dit in hierdie omstandighede nie. Ek weet nie of ek sou staande gebly het in hulle omstandighede nie. En dan sal die mense, dat hulle net hierdie vrede. In die week het ek 'n gesprek gehad, en is weet niks gebeur toevallig nie, maar ja, dit is baie interessant, hoe die Here net altyd 'n plan het en 'n manier het, en ek hierdie gedagte net, Here, hierdie skrifgedeelte, want hy sê, kom ek gaan verder, vers 5, hy sê, laat julle vriendelikheid aan alle mense bekend word, Here is naby. Is dit moontlik om vriendelik te wees sonder vrede? Innerlijke vrede? Moeilik om vrede te hê as jy nie, as jy nog innerlijke konflik het, of konflik met ander het. Is moeilik om vriendelik te wees, as jy konflik het. Wees oor niks besorg nie. Jy van julle kan vanoggend hier sit en eerlik wees en sê, daar is niks waar jy bekommerd is. Jy sien, ons vrede by God is die wete dat hy in beheer is. Hy sorg vir die kleinste voeltjie. Daai is 'n gedagte, nie net 'n gedagte nie, daai is 'n waarheid wat soveel vrede in ons harte moet bring.
Maar ons allemaal soet nie, en ek weet dis menslik, ek het ook bekommernis. Maar ek wens ek kan op die plek van soveel vrede kom in my verhouding met God, dat ek nie meer bekommerd is oor die dag van môre nie. Want hy sê, laat julle, hy sê, wees oor niks bezorg nie. Hoekom? Want jou bezorgheid steel jou vriendelijkheid. Jou bezorgdheid steel jou dankbaarheid. Jou verzorgdheid steel jou blijdskap. Daar die bekommernisse, daar die worries. Hulle sê, if you worry, you die. And if you don't worry, you also die. Why worry? En dis die vertrouwe in God. Want geloof spel jy eindelijk met 'n vee, en dis vertrouwe. Here, jy is in beheer van môre. Jy is beheer van hierdie situasie. Jy is in die beheer van my lewe. En alles is die belofte, sal ten goede meewerk vir die wat jy lief het. Die wat in die vrede lewe. Die wat in hierdie verhouding van vrede lewe. Wees oor niks bezorg nie, maar laat julle begeertes in alles deur gebed en smeking met danksegging bekend word by God. Soos daar die bekommernis opkom, of daar die worry opkom, wat moet jy doen? Ga in jou binnenkamer. Sê, Here, hier is my bekommernis. Nou bring het om toe, maar dankie dat ek op u kan vertrou, dankie dat ek my kan verblij in wie my God is, want u is die wat gaan voorsien, u is die wat gaan deurbreek, u is die een wat gee voorbo dit wat ons of dink, volgens u rykdom en genade in Christus Jesus, gaan u vir ons voorsien dit wat ons nodig het, want dis hoeveel keer beloof in die woord van God, dat hy die voorsiener is. Hy sorg vir ons. Hier waar jy vandag sit, as jy terugkyk in jou leven, hoeveel van julle kan getuig dat God vir jou gesorg het in tye van onmoontlikheid? Ons allemaal kan getuig daarvan. Hy was getrou, jy sit vanoggend hier so, jy haal asem, jy kleer in jou lyf, jy het vanoggend ons vier moedersdag, dis die groenterenheid van die Here wat ons hiertoe tot hiertoe gebring het, en ons moet op die plek kom, wat ons weer absoluut op hom sal vertrou. En hoe wens ek, dat ons op die plek van 100% vertroue kan kom, ek dink ons sal soveel verligting in ons leven beleef, in totale vertroue. Dat ons vrede beleef, want vrede is al die verligting. Wees daar niks bezorg nie, maar laat julle begeertes en alles deur gebed en smeking met danksegging bekend word by God. En die vrede van God, sê vir jou langs hier, die vrede van God. Sê, hoor als in die wereld, hoor jy van vrede. Peace, peace. Maar die vrede van God, wat alle verstand te boven gaan, sal julle harte en julle sinne bewaar in Christus Jesus. Salomo spreek in praat in Spreuke van die belangrikste ding wat ons moet bewaar. Hoe alles wat ons moet bewaak, moet ons harte bewaar. En hier kom gee Paulus die antwoord. Hoe bewaar jy jou hart? Daardie bewaar, daardie bewaak is om eindelijk 'n wag aan te stel. Hy sê die vrede van God wat alle verstand te boven gaan, sal julle harte en julle sinne bewaar in Christus Jesus. En toe ek mediteer op die skrifgedeelte, wil ek net die volgende stelling maak op wat ek verstaan, want ek het hom baie keer al gelees, en gedink het, ja, ek, Godse vrede is onverstaanbaar. Dit is onbeskryflik. Maar ek het 'n stelling gemaak dat verstaan kan die vyand wees, van vrede wees. Verstaan kan die vyand van vrede wees. Wie van julle het al die stelling gemaak, ek verstaan hulle nie. Wie van julle het al teenoor julle eggenote gesê, maar ek verstaan hom net nie. Ek gaan net nie vandag die mans op die, want het is moedersdag, ek kan nie sê wat sy mans het al gesê, ek verstaan haar nie. Wat sê jy, as jy sê jy verstaan nie? Want ek het al baie keer die ding gesê, ek het al die stelling gemaakt om sê, ek verstaan nie hoe iemand een leven kan leven sonder Jesus nie. Ek verstaan nie hoe mense 'n God aanbid wat nie bestaan nie. Ek verstaan nie hoe mense voor 'n beeld kan buig wat dood is. Ek verstaan dit nie. En omdat ek nie verstaan nie, en ek sê nie dit is reg nie, maar daar is 'n paar goeders wat ek nie verstaan in iemand se lewe nie. Ek verstaan nie ander kultuur nie. Wat sê ek as ek nie verstaan nie, en voor die tyd ons in die gebedskamer bid, is het my so bevestiging, wat iemand net bid oor die boksies. As ek sê ek verstaan nie, dan beteken dit pas nie in my boksie nie. Dit pas nie in hoe ek het verstaan nie. Want my boksie is, ek sien dit so, en dis hoe ek groot gemaak is, en as dit nie so is nie, en ek het nie verstaan nie, dan is dit nie reg nie. En dit is absoluut verkeerd om voor 'n beeld te buig, hoor my hart volgend. Het is absoluut verkeerd
dat is klomp verkeerde goed, wat ik niet vanochtend sê, ons gaan verkeerde goed proberen verstaan nie. Maar ik wil die mens verstaan wat die verkeerde goed doen. Want somtijds is ons so gefokus op die verkeerde goed, dat is die goeie mis, wat God eindelijk bedoel het. Ons is so gefokus op wat ons nie verstaan nie. Ek verstaan nie, hoekom hierdie ouens met die pad reels nakom nie. Ek verstaan nie, en dan probeer ons het verstaan, en terwijl, hoor mooi, terwijl, en dink bietjie aan, terwijl jy nie verstaan nie, as jy iets nie verstaan nie, kan jy vrede hê. Nee. Want as ek iets nie verstaan nie, met ander woorde, dan sê ek eintlik wat ek sê, ek stem nie regtig saam met hoe jy dit doen nie. En dan poog ons probeer om mense binnen in ons boksies te plaas. Sê maar ek is so groot gemaakt, ek het al gesien met die lering van die woord. Het is interessant nou met die lering oor die gawes van die Heilige Gees. Hier sit mense wat uit ander kerk uitkom, wat hulle nooit die leringe gekry het nie. En dan is het vir hulle moeilik om buiten boksie, want jare het hulle gehoor, weet jy wat, as iemand praat oor tale bid, en iemand praat, is het sektes, of is verkeerd. En dan haal ze het uit die woord uit, en dan sê hulle, maar hoekom het ons het nooit raak gelees nie? Ons verstaan nie, want ons verwysingsraamwerk is anderste. Kan ek het veel volgend sê, ons gaan nie vrede kry, solank as wat ons heeltyd probeer verstaan nie. Jy gaan nie vrede kry, meneer, as jy jou vrou probeer verstaan nie. Mevrouw, jy gaan nie vrede kry in jou huwelik, as jy jou man probeer verstaan nie. En dan probeer ons nog ons tieners ook verstaan. En somtijds vergeet ons, ons was ook tieners. Ja, maar die jong mense, denk ek, ek het daardag iemand sê, toe jy jong was, daar ouderdom was, waar was jy? O ja. Ek sê, verstaan jy nou bietjie beter? O, God, ja, ek verstaan nou. En, maar ek wil volgend vir sê, kerk, dink net aan die mensdom. Die julle, hoeveel energie, hoeveel geld, hoeveel ure spandeer word om die skepping van God te probeer verstaan. Elke universiteit, hoekom is dit opgerig? Elke klas wat elke student gaan bywoon, hoekom is dit opgerig? Elke school, hoekom is dit opgerig? Om te probeer om die lewe te verstaan. En God het juist die natuur so gemaakt, dat die mens om kan gaan onderzoek en probeer verstaan. Job het probeer God raad gee op een stadium, en as jy Job gaan lees, dan lees jy hoofstuk 38, 39, 40, van God het vir hom sê, maar Job, wil jy my kom leer? Probeer jy vir my vertel hoe dit gebeur, maar wie die see sy grense gegee, wie die son en die maan en die sterre in hulle plek gesit? Hallo, hoe kan jy vir my kom leer, en hoe kan jy my probeer verstaan? En kan ek vanoggend vir jou sê, kerk, ons gaan nie vrede met God vind, solank as ons God probeer verstaan nie. Hy is een onverstaanbare wese. Maar ons probeer, soos wat ons ander mense in ons boksies probeer sit, soos ons die wêreld rondom ons in ons boksies kom plaas, wil ons somtijds God in ons boksies kom plaas, en ons kan nie vrede kry nie, want ons voel dit moet so gebeur, want dis hoe ons het graag wil hê, en nou moet God volgens ons boksies optree. En so verkeerde die Here het my kom wys, in my persoonlijke lewe, jou boksie is nie my boksie nie. Hy is 'n onverstaanbare God. Jesaja 55 vers 9 sê, want soos die hemel hoër is as die aarde, soos my wee hoor as julle wee, en my gedagtes as julle gedagtes. Openbaring 1 vers 8 sê, ek is die Alfa en Omega, die begin en die einde, sê die Here, wat is en wat was en wat kom, die Almagtige, El Shaddai. Nou ons al niks onmoontlik nie. Nou, beskryf dit. Probeer dit vanoggend verstaan. Die woord Alfa en Omega, Alfa is die eerste letter in die Hebreeuwse alfabet, Omega is die laaste letter in die Hebreeuwse alfabet. Wat het sê is eenvoudig, ek het nie begin nie, ek is die oorsprong van alles. Ek is die begin. En dan probeer ons hierdie God wat die begin van alles is, en die Omega is die einde van alles is, ons probeer om in ons boksie plaas en sê, maar Here, in my leven moet het so werk. Psalm 90 vers 4 sê hy, want 1000 jaar is in eeuwe soos 'n dag. Die dag van gister, as dit verby skiet en soos 'n nagwaak, 1 Petrus 3 vers 8 herhaal het weer. 1000 jare is ons soos 'n dag en 'n dag soos 1000 jare. Kan ons dit verstaan? Jy sien, die vrede van God gaan alle verstand te boven.
En vanoggend wil die Heilige Gees my en jou kom sê, dat ons moet iewers leer om ons gedagtes te vernieuwen. Want jy sien, ons soek heeltyd vrede, en dinge rondom ons moet begin sin maak, dinge rondom ons moet begin in ons wil beweeg, en ons wil geskiet, zodat ons eventueel toch net vrede kan hee. Maar weet jy, vanoggend wil ek vir jou sê, daar is net een plek van vrede, en dis in sy teenwoordigheid. Daar is net een plek wat jy regtig vrede kan beleef, en dis in daardie verhouding met jou levende God, wat sê, maar weet jy wat, jy is my kind, ongeacht, ek het nie vraag gevra nie, dink net God moet stilsit en jou eers probeer verstaan en uitklaar. Maar God verstaan jou, verseker. Maar hy het nie gekom met die klomp voorwaardes en sê, doen jers hierdie, doen jers daai, en daar nie die dinge na die wereld kan verstaan, hoe kom ek jou my kind noem? Nee, die wereld kan nie, die dwaasheid, of die eenvoudigheid van die evangelie van Christus, gaan die wyses laat dwaas lyk, want dis die wonderlike van God. Dus die evangelie van Jesus Christus, is die eenvoudigste evangelie wat daar is, maar daar is niks dieper as dit nie. En ek wil volgend weer sê, dis die God wat ons aanbid, ons het dan nou gesing, God is liefde. En as ons net dink wat hy vir ons gedoen het, en hoe hy ons kom regverdig het deur sy seun Jesus Christus, wat vir ons die vrede kom nalaat het. Dis wie hy is, dis waar hy, en moet dit nie probeer verstaan nie. Moet nie in die koninkryk van God instap, in die woord instap en sê, maar 1 plus 1 moet 2 wees nie, want dit is nie een logische redenasie nie. Die koninkryk van God is baie groter, baie verder, as wat ons logisch verstaan, kerk. En wanneer ons intap in Godse grootheid en sy almag, moet jy op 'n plek kom en sê, ek gaan ophou probeer God verklaar, ek gaan ophou probeer God verstaan. En Philip het laatst week ook die stelling gemaakt, en ek sê dit baie keer in die klas ook, as ek God kon verstaan, sal ek omtrent hier nie gaan aanbid het nie. Hy is groter as wat ons verstaan. En ek wil vanoggend vir jou sê, sy vrede is nie iets wat jy eers gaan moet verstaan voor jy dit ontvang nie. Inteendeel, staan jou verstand, dit wat jy graag wil verstaan, dit wat jy graag in jou boksie vol sit, staan in die pad met van jou vrede. En vanoggend wil ek miskien jou die vraag vra, en jou uitdaag met die vraag, wat gaan het van jou vat om dit net te laat gaan? Al die redenasies, al die storms in jou gedagtes, hy mense wat jou frustreer, want jy verstaan nie, hoe kom dit hier op nie, ek verstaan nie my skoonma nie. Gelukkig verstaan ek my skoonma, want sy verstaan my. Ons het 'n goeie verstand hou, en ek het nie verstand sy die houding. Nee, andersom. Okay. Jy sal saam sien, sy die houding. Ek mag daar my grapie maak. Moet nie jylle grapie gemaakt, hier is moedersdag vandag. Moet nie die hou op, ons moet ophou om mense te probeer clowns soos wat ons is. Ja, ons allemaal dien dieselfde Here. Maar ek is nie jy nie, jy is nie ek nie. En ek gaan jou soms nie verstaan en jy gaan my dalk nie verstaan nie. Maar moet ons dit die reg gee om 'n wig tussen ons in te slaan? Het soms wil mense in redenasies betrokke raak, en Paulus waarsku ons, dat ons nie in dogredes betrokke raak nie. Want kan ek vir jou gou een ding sê, die persoon is baie belangriker as die argument. God stel belang in die persoon. Ja, jy is reg in die argument, ja, jy is volgens die woord in die argument, maar wil jy die argument wen, of wil jy die mens wen? En ek sê met 'n kompromie aangaan oor die woord nie. Maar soms, omdat die mense nie optree volgens ons patroontjies, volgens ons prentjies nie, dan wil ons mense sommer afskryf en sê, nee wat, hierdie ou wil nie. Maar weet jy wat, soms, en soos ons hier sit, sommiges van ons is nog graad eentjies in die gees, en sommiges is matriek in die gees, en sommiges het honeursgraad in die gees. Miskien, as jy so voel, goed vir jou. Maar ons is allemaal nog op pad soen toe. Ons allemaal is nog besig om te groei soen toe. Maar dan wil jy sekere ding nie, ek verstaan nie, hierdie ou gaan elke dag kerk toe, maar kyk wat doen hy nog. Ja, die Here is besig om te pad met hom. Maar God is genadig. Want dink jy hoe genadig hy met jou was, dink jy hoe geduldig hy met jou was, en dis daai geduld, dis daai vrede, wat ons in ons hart moet hê, want weet jy wat gaan jy doen, as jy vrede in jou hart het, en waar begin jou vrede in jou binneste? En as jy in vrede wandel, ek beloof jou, jy gaan 'n magneet vir mense wees. Want elke mens is gebore met die soeke na vrede. En dis die vrede van God. Nie 'n verstaanbare vrede nie. In die week wat ek wil noem die man wat ek ontmoet, en hy vertel my, ons begin net gesels, ek het eintlik net iets van hom gekoop, wat hy op Facebook geadverteer het, en hy stap hier in, en ek, ons begin net gesels, hoe dit maar altyd is, en die Heilige Gees maar net iets uitwerk, en hy vertel my, van hoe sy seun, as die eerstejaars student, so 'n paar jaar terug, hier in Voortrekkerweg, van sy motorfiets afgerys, en hy gesterf het, en ek luister hom en ek sê, Here, ek weet nie hoe mense dit maak nie.
Ek weet nie, en hy sê, dit is interessant, toe hy op pad hierna toe rij, ook die plek waar sy seun gelê het in die pad, hy kan nog steeds nie met sy voertuig gaan oorry nie, hy ry in die ander baan. En hy verduidelik net van hoe God in 'n droom om vrede kom gee het, en God om 'n droom gee, wat sy seun vir hom sê, pa, laat my gaan, ek is okay. En dat herinner my in hoeveel keer in 'n rouproses, dat ek met mense die pad gestap het, na die tyd, het hulle vir my sê, maar God het in 'n droom ons kom vrede gee. Ek, wat 'n amazing God, aanbid ons nie. Die hartseer sal al wees, die gemis sal al wees, die, maar sy vrede, gaan dat mense dit nie verstaan nie, maar hulle gaan vra, en dan is enigste antwoord, is die God wat ek aanbid, is die God van my vrede. En ek weet nie waar die hier is nie, ek weet nie wat sy trauma's jy dalk in die lewe beleef het nie, en die lewe is vol trauma's, hierdie wêreld is 'n onregverdige plek, dinge gebeur. Maar volgend moet jy dalk nie toelaat, dat die onverstaanbare vrede inbeweeg. En daar die trauma, daar die seer, daar die wroeging in jou binneste, om antwoorde te kry, laat het net gaan, weet jy wat, ek moet op 'n stadium vrede maak, en weet ons as leraars van die woord, kry baie keer vraag. Weet ons alles? Wel, die beginjare wou ek alles weet, en wou ek graag allemaal antwoord. Maar die Heilige Gees eendag my gesê, wanneer gaan jy op die plek kom, wat jy humble genoeg is om te erken, jy weet nie alles nie. En ek moes plek op sekere tyd van mense kom, mense aanvaar het nie altyd, wat ek sê, ek weet nie, dat is seker goed wat ek nie verstaan nie, ek weet nie, maar een ding wat ek weet, ek het vrede met God, hy is God, nie ek nie. En wie is ek as mens om hom te bevraagteken, want in my bevraagtekening van God, gaan ek nie vrede met hom heen nie. Al wat ek moet doen is, ek moet vertrou. Ek moet vertrou, want hy is in staat om die onmoontlike moontlik te maak, en ek moet leer om op hom te vertrou, en in sy vrede te leef, wat ek nie gaan verstaan nie. En mag ons in haar die vrede lewe, kerk. Jesus in Johannes 14 vers 27, vrede laat ek vir julle na, my vrede gee ek aan julle. Nie soos die wêreld gee nie, gee ek aan julle nie. Laat julle harte nie ontsteld word en bang wees nie. 2 Tessalonisense 13 vers 16 sê, mag die Here wat vrede gee, julle altyd in alle opsigte vrede gee. Die Here sal by julle allemaal wees. In 2 Korintiërs 5 vers 21 sê, hy het hom wat geen sonde geken het nie. Dis eintlik onverstaanbaar. Hy was onskuldig. Hy het nie sonde geken nie. Hoe verstaan ons dit? Dat die Seun van God, hierdie Jesus, verstaan jy dit vanoggend dat hy sy lewe vir jou gegee het? Verstaan jy dit regtig? Dat hy kom vrede maak tussen jou en God. Hy het hom wat geen sonde geken, die sonde vir ons gemaak, sodat ons kan word die geregtigheid van God. Moenie jou eie geregtigheid probeer gaan uitpleis deur 'n goeie dade nie. Gaan pleis dit uit deur net die wete, as God gesê het, ek is regverdig, is ek regverdig. En sy woord sê, jy is regverdig, wat glo in enige gebore seun van God. Want hy het jou kom regverdig. En in daardie wete en in daardie vrede, kom daardie lewe van geregtigheid outomaties. Want hy is my geregtigheid, hy is my vrede. En sy liggaam is vir ons gebreek. En sy bloed is gevloei, het gevloei. Vir jou redding, vir jou geregtigheid en vir jou vrede. My gebed vanoggend is, soos ons deel het aan hierdie maaltyd, wat ons herinner aan die een wat vir ons kom vrede gee het. Wat ons herinner aan die een wat sy lewe gegee het en sy liggaam gebreek het, sodat jy die belangrikste vrede kan beleef. Daar's geen vrede in jou lewe wat belangriker is as jou vrede met God nie. Hy kom deel met die skuldgevoel, want hy skuldgevoel wil jou vrede kom steel. Hy kom deel met die ongeregtigheid, dis klaar afgehandel. Deur een mens het die ongeregtigheid ingekom, deur een mens het die geregtigheid van God ingekom, en sy naam is Jesus. En ek in jou lewe in sy geregtigheid. En ek wil vanoggend vra, soos jy deel het in hierdie magdagmaal, en ons gaan dit nou saam gebruik, dat jy dit so sal gebruik met die wete, dat een ding wat jy vanoggend verstaan, is dat jy is geregverdig deur hierdie liggaam wat gebreek is. Vergeet van jou oortredinge en jou sondes. Hy sê, hy vergewe ons ongeregtigheid en hy dink nooit weer aan nie. Die verlede is verby. Dis die enigste ding wat jy regtig kan doen met wat verby is, is om vrede te maak daarmee.
En die vrede wat je maakt is om te besef, ik kan nooit teruggaan en gaan veranderen nie. Ek moet het achter mij zitten. Ik moet die verlichting aanvaar om te sê, dis voorbij. Haal die las af van gister. Dis voorbij. Dit het gebeur. Die geschiedenis kan ons niet veranderen. Nie. Maar vandaag kan ik mijn vrijheid in Christus aanvaar, want hij komt naar mij toe. Hij sê, kom naar mij toe. Mijn lig, mijn juk is lig. Mag je Jezus zijn verlichting volgen beleef. Mag je besef volgens als je deel het aan die maaltijd, dus juist hoe komt zijn bloed gevloeid, het, zodat jij weer in vrede met jouw God kan staan en innerlijke vrede kan beleef. Kan ik iets voor jullie dank zien? Ik denk, je zit volgende mensen en ik beleef Heilige Geest sê dit vir my, jy is mense wat volgende sit, jou grootste konflik is met jouself. En het is tijd om vrede te maken met jouself. Het is tijd om vrede te maken. Kom in die tronk van verwijte en maak vrede met jouself ook. Wil jullie nie opstaan of jullie elke net een stukkie brood kom al en kelkie kom al en ons gaan volgende het saam gebruik. Volgend bo ons verstand om te denken dat die God wat die skepper van hemel en aarde is, mens kon word het. En ons kom die net in een kruis, die gehoorsam te word door die dood. Het is bo my verstand. Maar ek aanvaar hierdie vrede. Ek aanvaar hierdie leven van gerechtigheid. Wat ek ontvang als gevolg van sy prijs. Moet dit nie volgend probeer verstaan nie, aanvaar dit net, glo net. In die enige woorde Seun van God, hy is jou vrede, hy is jou gerechtigheid. En vanochtend vier je dit en aanvaar je dit, soos jy deel het in die lichaam, dat hy gebreek was, zodat jij heel gemaakt kan word, dat sy bloed gevloeid, het, so dat jy gerechtverdig kan word, want is tot vergifnis van jou sondes. En ek wil vir ons lees, gaan ons saam gebruik, en sê, terwijl hy eet, neem Jesus die brood, en nadat hy gedank het, breek het en geer het aan sy disciples en sê, neem eet, dit is my lichaam. Ons sluit ons so. Hier Jesus, hier die sonde van die wereld op u geneem. Na die sondige lichaam was gebreek. Heere, vanoggend het ons deel in die lichaam om te weet dat die kracht van sonde is verbreek door daar die lichaam gebreek is. Heere, dat ons gerechtvaardig is. Heere, dit gaan ons verstand te boven. Maar dankie dat ons nie vanoggend het hoef te verstaan nie, maar dat net aan te neem en te glo om te weet ons is gerechtvaardig die bloed van die lam. Mag hier die brood ons kom heel maak, Heere, wat ons nou deel het van Heere, en mag het ons tot herinnering roep aan die volkome werk wat klaar gedoen is. Heere, dat ons gerechtvaardig is en geheilig is. Kom versterk ons, Heere, dier hierdie brood. Dat is my gebed in Jesus Christus naam. Amen. Kom ons gebruik het zo. Neem hier die beker. En nadat hy gedank het, gee dit aan hulle en sê, drink allemaal daaruit. Want is my bloed, die bloed van die Nieuwe Testament, die testament, een nieuwe ooreenkomst tussen God en mens, een ooreenkomst van vrede, wat voorbij uitgestort wordt tot vergifnis van ons sonde. Hierin lê jou vrede met God. Die bloed het laag gevloei. Mag jy jou vrede volgend ontvang, mag die Heilige Geest daar innerlijke konflik om te stil maak volgend. Waar jy die deel het aan die bloed van Jesus. Want weet, hierin is jou vrede. God is jou bron van vrede. Hy is die prins van vrede. Jou vredevors. Vader, dank je voor die bloed van die lam wat gevloei het. Zodat ons vanoggend hier kan staan en weet, ons is versoen met die en ons het vrede met die en het vrede met ons kom maak. Dank je voor die vrede, Heere, en mag elke persoon wat hier sit, maak je saak, waar die sonde last is, maak je saak, waar die skuldgevoel is, maak je saak, waar die bekommernis is, Heere, mag je vrede alles oorweldig volgend. Mag ons die vrede in hierdie oomblikke beleef, wat alle verstand te boven gaan, mag ons verstaanbaarheid
Heere, ons redenasies nie in die pad staan van die vrede nie. Heere, kom breek daar die redenasies af, kom breek daar die innerlijke konflik af vanoggend, Heere, en kom geef ons die vrede, vrede wat nie die wereld kan gee nie, maar wat die vir ons gee. Dank Heere Jesus, dat die vir ons die vrede nagelaat het. Kom gee dit nou en ons stoor dit in ons harte. Kom reinig het, kom heilig ons harte, Heere, met die bloed, in Jesus Christus' naam. Amen. Kom ons gebruik het saam. Ek wil vraag dat julle saam my sal staan. Kom ons staan saam. En ek kan nie anders te vanoggend as hierdie Moedersdag, ons praat oor vrede, kan ek nie anders as om jou te seën met die priesterlike seën nie. En daar waar jy staan wil ek hier met jou hande in die lig opsteek om ontvanklik te wees vir die seën van God. Niks, maar niks weerhou hom om jou te seën. As die Here kies om jou te seën, wie sal hom keer? Moet dit nie probeer verstaan nie, moet dit nie probeer verdien nie, want ons verdien nie eens sy seën nie, maar ons kry dit wel, want hy is die gewer van goeie gawes. En daarom kan ek jou seën. Die Here sal jou seën en jou behoed. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou vrede gee. En die volk sê, amen. Mag julle 'n vredevolle Sondag verder beleef, saam met die familie, kuier lekker saam, en ons sien julle Woensdag aand en Donderdag aand. Amen. Here seën julle. Thank you.